Ambisie saam met liefde, kan dit ooit werk? Een van die edelste vorms van sukses is wanneer dit 'n mens se eie wêreld nie net vergroot en verander nie, maar ook iemand anders se wêreld verbeter. Ons het een jaar in die gemeente iemand gehad wat ons kom help het om mense te help verstaan hoe persoonlike ambisie en liefdesdiens in die gemeenskap nie teenoor mekaar staan nie, maar mekaar juis aanvul. En toe vertel hy van 'n topvroulike bestuurder, nogal iemand wat familie is van iemand in ons gemeente, wat 'n briljante leier is, strategies, ambisieus. En tog het sy een keer per week, of soos haar besige skedule dit toelaat, na die kinderhospitaal in die Kaap gegaan om premature babietjies vas te hou. Nou wêreldwyd word hierdie liefdesdaad beskryf as 'n kangaroo care vrywilliger. Is iemand wat babas teen haar bors vashou wanneer 'n ouer nie beskikbaar is nie, soos wanneer 'n mamma oorlede is of siek is of herstel na 'n komplikasie. Nou hierdie liefde fokus op die genesende krag van vel tot vel aanraking. Ek het my verstom oor hierdie liefdesgebaar. Ek het nie geweet so iets bestaan nie. Ek het nie geweet dit is moontlik nie en dat hierdie persoon dit wel doen nie. Haar invloed het nie net op bestuursvlakke gegroei nie, maar in die stil heilige oomblikke waar 'n baba se hartklop teen hare rus. Dit en ander liefdesdienste in die gemeenskap, veral teenoor mense wat in 'n swakker posisie is as jouself, het my laat besef ambisie saam met liefde is 'n wenformule vir die koninkryk van God se vorming hier op aarde. Nou Paulus bring ons juis terug na hierdie kern van liefde en hy sê dis nie 'n bysaak nie, dis die kern. Ons lees in Galasiërs 5 vers 14. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou in hulle konteks het my gelyk, het hulle ambisie mekaar wou seermaak, want die mense in Galasië, soos hy dit beskryf, het mekaar gebyt en verskeur. Nou hier is vir jou iets om oor na te dink. Watter een van jou huidige ambisies kan jy doelbewus verbind aan iemand wat jou liefde, jou tyd of jou kundigheid nodig het? Leef geïnspireerd.